Welkom terug, Ossies. Hierdie episode bespreek ons Welkom week. En die Groentjie konsert. In Welkom week trek die graad 8s elke dag volgens 'n spesifieke spesifikasie aan. En ons kan nie wag om dit te sien nie. So julle gaan ook bietjie meer daarvan sien. En dan gaan julle ook sien hoe die graad 8s baie baie hard werk aan hulle Groentjie konsert. Elke middag na skool van 2 tot 6. En dan gaan julle ook sien agter die skerms van die Groentjie konsert. Kom ons gaan kyk. At Waterloo, Napoleon did surrender. Oh yeah, and I have met my destiny in quite a similar way. The history book on the shelf is always repeating itself. Ek is hier so saam met Darius Pretorius. Darius. Watter groep het die beste Groentjie konsert dans? Definitief nie Jaap julle sinne nie. Definitief ons groep. Ja, 8C bo. Ek is hier so saam met Keith en Labuschagne. Ethan, ek het nie 'n vraag gedoen nie. Ons het nog nie beplan tot toe net Oh, hier. dis net fantasties. Bloopers. Ons is hier so saam met Keith en Labuschagne. Ethan, wat is jou gunsteling deel van die Groentjie konsert? Om danse uit te werk saam met my vriende en saam met hulle die tyd te geniet en spandeer. Ek is perfek. I was defeated, you won the war. Waterloo, promise to love you forevermore. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Jy moet sê 1 2. Het jy al begin neem? O, okay. Ons is nou hier so saam met Shine. En Daniel van der Merwe. Daniel van der Merwe. Waar is jou das? Ek het dit by die huis vergeet saam met my baadjie. Ai, tipies graad 8. So, ons is nou hierso tydens Welkom week en Welkom week is waar al die graad 8s georiënteer word. Hulle kan nie hulle blazers dra nie, want hulle is nog nie 'n volgroeide oosie nie. Eers na die Groentjie konsert is hulle. So na die Groentjie konsert week mag die graad 8s eers die maandag van die volgende week hulle blazers skool toe dra. So hulle mag nou nog nie hulle blazers dra nie. En blykbaar ook nie hulle dasse nie. Ons is nou saam met Latabu. en Zanay. Hallo julles. Okay, wat is julle gunsteling deel van Welkom week? Ek weet nie, die vier ponies. Ja, die vier ponies. Ja. Okay, vir julle al twee. En watse dag was vir julle die lekkerste, soos watse tema van watse dag? Dag 1, die nerds. Ja, dit was nogal so 'n goeie een gewees, ja. Baie dankie julle. Dankie. Okay, sharp. Finally facing my Waterloo. I tried to hold you back, but you were stronger. Oh yeah. And now it seems my only chance is giving up the fight. And how could I ever refuse? I feel like I win when I lose. Waterloo, I was defeated, you won the war. Waterloo, promise to love you forevermore. Time travel to next Monday. Right, ons is nou hier so saam met Abigail de Villiers. Het jy hom afgehaal druk? Hy piep. Hoekom doen hy dit? Next Monday. Right, julle, so ons is hier so saam met Abigail de Villiers. Richard Gresse. Okay, so Abigail, wat was jou gunsteling deel van die Groentjie konsert gewees? Om saam my leiers te praat voor ons dans. Ja, dit was lekker. Om te dans en memories. Wat was jou gunsteling memory? Toe ons saam met Mieke rondgehardloop het. Ja, luitenant Mieke. Luitenant Mieke. Ag, Anywho, hoe voel dit nou om volwaardige oosies te Met wees julle en julle blazers blazers. te kan dra? Lekker en baie warm. Dit is warm. En Lekker. Right, julle, ons is hierso saam met Leandra. En Jordan. Baie Hallo, welkom jongens. hierso by Baie Oosie Onderhoude. Anyway, wat was julle gunsteling deel van die graad 8? Nee, van die groentjie konsert. Om ons leiers te leer ken en om vir ons ouers te dans. Om nuwe vriende te maak. Okay. En jy het gesê jou gunsteling ding was om saam met jou leiers te wees. Wie was jou gunsteling leier? Ek kan nie regtig kies nie. Ek hou van al my leiers. Wie, hy is in Okay. 8D, wie is jou leiers? Luitenant, maar ek kan by luitenant noem nie. Dean Dit is, jy moet luitenant. Okay, luitenant Dean, sergeant Mufundu, sergeant Janke, sergeant Erik en sergeant Shanay. Jesus, hy het 'n klas vol leiers. Okay, dankie. Baie dankie julle. Baie dankie Oosies dat julle ingeskakel het vir episode 4 van Oosie Onderhoude. Ons hoop julle het hierdie episode geniet wat gehandel het oor die welkomweek en die groentjie konsert. Ons sien julle weer in episode 5 wat gaan handel oor die interhuis en die interhoor en dan ook 'n massa atletiek byeenkoms en ook hoe die dirigente voorberei vir die interhuis. En Interhoor. Ek bedoel waar die dirigente voorberei vir die interhoor. Baie dankie julle, sien julle volgende keer. Nee, ek moet daai sê. Ja, ek weet, ek het gewag vir jou. Okay. Hoe laat is dit? Sander, jy gaan nie na huis toe gaan nie. Okay. Hallo Oosie. Okay. Een. Ek dink jy begin, John. Dylan. Wak, wak, wak.